Hoeveel millimeter reën was dit? En hoe beïnvloed dit jou gewasse? Farm Secure Agri Science Irrigation se revolutionêre IRI-check stelsel weet. Dit kombineer weer en grondvogdata vir 'n besproeiingsskedule volgens jou boerdery se grond, klimaat en gewasse. Optimale waterbeheer lei tot optimale gehalte en opbrengs. Besoek IRI-check.co.za vir meer. Farm Secure Agri Science. Volhoubaarheid begin met goeie advies.